Volgende op Diepe Waters. En ek wou gehoor het hoe gaan dit met daai iemand met wie coach begin praat het. Ja, dit was 'n ramp. So beteken dit coach is reg vir die dating apps. En dis hoekom ek haar saamgebring het. Om ons te herinner aan wat ons in gemeen het. Ons band. Die liefde. Jy gee baie van jouself vir die inwoners en jy doen al die admin alleen. Miskien is dit tyd dat ons iemand kry om ons te help. Ja, Jacques mag dalk dink hy is die heer van die huis. Maar hy sal nooit oor my in die swembad heers nie. Dis tyd om iemand in te bring. Iemand wat die herstellingsproses verstaan. Hierdie is my pa se plek. Regtig? Wel ja, ek moet eintlik sê dit was sy plek, want ek kyk nou om die plek te verkoop. Coach met coach se hare meer losdra. O. Dankie. Party mense noem so 'n klein plek 'n granny flat. Sal ons dit vir meneer 'n oupa flat noem? Dis nie 'n granny flat nie of 'n oupa flat nie. Dis 'n kothuis. Dis lieflik om jou te ontmoet, Brenda. Ek en jy gaan lekker saamwerk. Teamwork makes the dream work. Nie waar nie? So sê hulle ja. Pa. Die sleutels. Ag sy. Ek is 'n beraader. As jy ooit met my wil gesels, my deur sal altyd wyd oop. Ek soek 'n cortado en die duurste ding op die menu. Die wat se ding? Die duurste ding op die menu. Aangesien jy my verlede wil uithaal, wat het Ellen vandag by Letties gemaak?